Goeiemôre gemeente en maats. So, soos julle sien, het ek vandag 'n normale skoenboks hier so by my. En as ons nou bokse net oor die algemeen kyk, dan weet ons, ons gebruik het gewoonlik om goed in te pak. Soos as, vooral as mens ook na 'n ander huis die sou trek, dan sou jy die verskillende vertrekke se goed in die verskillende bokse pak. So jy sou al die kombuisgoeders in een boks pak en jy sou al die eetkamer se goed in 'n ander boks pak. Of as jy jou kamer pak, dan sit jy jou speelgoed in een boks en jou boeke in 'n ander boks. So, oor die algemeen gebruik ons bokse maar net om ons te help organiseer. Maar jy moet seker maak dat jy 'n groot genoeg boks het vir dit wat jy wil insit. So, soos ek weet, ek sal nou nie 'n stofsuier hierin kan sit nie. En maat, partykeer doen ons dit met die Here ook. Soos die Here is groter as die hele aarde en die son en die heelal. Hy het die heelal gemaak en Hy weet wat is ons plan en wat is ons doel op die aarde. So as ons iets op ons hart het wat ons vir wil bid, soos as jy al vir jou maatjie gebid het of vir jou ma gebid het of vir familielid gebid het of vir die land gebid het vir redding. En as jy dan geglo het dat die Here dit nie sal kan doen eintlik nie, dit is wat dan wanneer jy vir God ook in 'n boksie plaas. Want ons moet onthou, God het die heelal gemaak. Hy is groter as alles wat ons kan dink en ons as mens sukkel partykeer om heeltemal te verstaan hoe groot God is en hoe wonderbaarlik God is. Maar ons moet vertrou en weet dat die Here ons sal na ons sal luister as ons hom vra. So en as ons na hom toe bid. So as jy al enige tyd iets groots op jou hart het, moenie net besluit om dit kant te skuif en te dink dat dit onmoontlik sal wees en dan moet ek nie eers daarvoor bid nie. Want die Here wil juis hê, jy moet vir daardie onmoontlike goed wat jy dink onmoontlik is, bid. Want vir God is niks onmoontlik nie. Hy kan enigiets laat gebeur en as jy jou gebede groot genoeg hou, dan sal jou geloof groot genoeg word en dan sal die Here jou seën tot en met die einde van jou dae. Ek en 1 Korintiërs 2 vers 9 sê vir ons dit is wat die skrif bedoel met die woorde wat geen oog gesien het, wat geen oor gehoor het, wat in niemand se hart opgekom het nie. Dit het God voorberei vir hulle wat hom liefhet. So maats, moet nooit bang wees vir om vir iets te bid wat bietjie te groot lyk of te erg lyk of te onmoontlik lyk om voor te bid nie. Vertrou die Here en hy sal julle seën. Ek hoop julle het 'n geseënde week en 'n geseënde dag verder. Goeiemôre, dis heerlik om vanoggend saam met jou te wees. Die afgelope week het nie net koue winde oor ons gewaai nie, maar is daar ook baie hartseer. As een van ons lidmate, Johan Kriek, vermoor is in 'n roofaanval, ook sy vrou Leonie en sy seun Janko, was in die aanval, hulle is relatief ongedeerd met baie sterk traumatiese wonde, maar ons wil vir hulle as familie en ook vir Johan Junior wat in Thailand is, vir die hele familie, wil ons regtig die nabyheid van die Here afbid in hierdie afgryslike aanval en gee ons ook al daai negatiewe energie wat in ons harte op hierdie moment is, omdat so baie boere en so baie mense afgemaai word vir die Here wat die regter is, en dat dit nie ons is wat die kwaad najaag nie. Maar in hierdie hartseer moeilike omstandighede, is dit 'n voorreg om by jou te wees. En die Here kom herinner ons aan sy wonderlike woord, as ons ook opkyk na die berge, en vra waar vandaan sal daar vir my hulp kom. My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Amen. Dan kom die Here en hy kom plaas sy besondere seën vanoggend op jou. Hy kom seën jou met genade, met vrede, met liefde, met sy groot hart. Ontvang dit baie spesiaal vanoggend vir jou. Ons bid, o Heer,
vir my so wonderlike voorreg om vanoggend vanuit die woord van die Here saam met jou te kuier. Maak nie saak waar jy is nie. En op hierdie reis wat ons het, na suiwering, 'n besondere Bybelfiguur aan jou voor te hou. Iets wat so van 2000 af baie bekend geword het oor die wêreld, van Dr. Bruce Wilkinson, die gebed van Jabes, wat hy herontdek het, en duisende mense se lewens geraak het, deur hierdie wonderlike gebed. So Jabes, weet ons, kruip so daar ergens, in 1 Kronieke weg, in 'n geslagsregister, dan word 600 name ongeveer genoem, en dan ewe skielik, is daar, een storietjie, een gebed, van iemand wat in smart gebore is, want dit is wat Jabes beteken. So sy ma was oorweldig deur smart, wat die omstandighede is, sê die tekst nie vir ons nie, ons kan wel spekuleer, maar daar die naam Jabes is die draer van smart. So jy kan ook dink dat dit 'n vernederende naam was, omdat die Jode in daardie tyd regtig hulle identiteit gevind het in die naam. So as 'n mens heeltyd herinner word aan daardie hartseer waar in jou ma vasgevang was, was dit 'n skande naam om te dra. En Jabes was regtig eintlik op die agtervoet in sy hele lewe. Dit was nie maklik om in pyn gebore te wees en dan met skande pyn voort te dra nie. So ons sien dat hy in die rigterstyd gelewe het, en dan daar in 1 Kronieke 4 vers 9 en 10 lees ons dan die volgende, nadat ek sê daar geweldige klomp name na vore kom, sien ons dat uit die stam van Juda, wat dan beskryf word, in vers 9 staan daar, Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy ma hom die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld ingebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, dat geen smart my sal tref nie. En dan die wonderlike woorde wat hier staan, God het laat gebeur wat hy, dit is Jabes, gevra het. Wat sê dit vir ons vanoggend op ons prys na suiwering? Heel eerstens hierdie geweldige desperaatheid, waarin 'n ou wat in pyn in die wêreld gekom het, vasgevang was. Jabes was in die moeilikheid. En 'n mens hoor so 'n bietjie van my, en in 'n individualistiese era waar mense baie selfgerig is, wil ons juist daarvan uittree. En hoop ek ook dat ons in hierdie verdere gesprek oor Jabes nie dit daaraan sal vashou nie. So Jabes was, omdat hy in die nood was, eindelijk gedwing om 'n groot tree te gee. Nou kom ons vat dit net vinnig na ons context toe, hierdie jaar 2020 wat vreemde jaar is, waar vreemde dinge gebeur, en mens wil baie keer hier in die lentetyd jou begin knyp, om te sê, maar is dit moontlik dat daar so 'n jaar kan wees, waar alles deur mekaar loop, waar dinge net nie goed uitwerk nie, waar daar soveel onsekerheid is, en dan kom ons vanoggend in groot afhanklikheid na die Here toe, om jy seker te maak, dat ons nie verder hierin vasgevang word nie. So dit is in hierdie context wat Jabes dan na vore tree, een van nood, een waarmee ons kan identifiseer, en Jabes kom dan en hy vra, my Here, ek is so diep in die moeilikheid, stort u seën oor my uit. En hierdie woord stort is nie net 'n gewone bietjie reën nie, dit is as ware binne die context van 'n woestyn, 'n smagting, 'n desperate uitroep van veel meer as wat 'n mens sou verwag. So, en as dit dan kom, en as dit dan toegestaan word, dan kom God ook in volledigheid, want onthou, hier in die einde staan daar,
God het laat gebeur wat hy gevra het. En daarom in ons leven kan ons baie keer te min, te onzeker, te beperkend vra vir die Here, vir sy seun, om oor ons uit gestort te word. So, Jabes het ingespring aan die diepkant, in een rivier wat hy self nie geken het nie. En God het om daar laat swem. En dit is die wonderlike van hierdie seun van God. God wat bereid is en achter die hier en nou en die stikkendheid van hierdie lewe staan, om vir jou en vir my te seun. Hy seun ons ook onbeperk as ons nie selfsugtig vra nie. En dit is die groot gevaar, dat ons baie selfgerig vra, dat ons gebede rig tot God om ons eie selfsugtige begeertes te bevredig, soos wat Jakobus 1 sê. Julle kry nie, julle ontvang nie, omdat julle nie vra nie, omdat julle, as julle vra, julle verkeerd vra, want julle wil julle eie selfsugtige begeertes bevredig. So, wat mag ek dan vra? Ek mag vra vir enige iets om die koninkryk van God vorentoe te vat. As dit nie selfgerig is nie. En daarom dan ook die volgende tree wat Jabes gee, onthou, dit was in die rigtertyd toe dit oor grondgebied gegaan het, hy het na alle waarschijnlijkheid een baie klein stukkie grond gekry, saam met ander broers, dit was nie een landbouweenheid waarop hy behoorlik kon boer nie, hy het na alle waarschijnlijkheid een min gekry, en dan gaan hy na God toe, as mense om nie hoor nie, en hy sê, maar Here, wil u nie my grondgebied vergroot nie? En miskien is jy op verskillende maniere in jou leven ook in situaties waar jy baie beperk is, waar jy vastgedruk is, ekonomies, gezondheidsgewys en vooral emotioneel in hierdie jaar. En dan wonder een mens, mag een mens vra en hoe moet jy vra? En dan kan jy vanoggend in afhankelijkheid van die Here, as jy nie selfsugtig vra nie, kan jy dan groot gaan. Precies dit wat Jabes gedoen het. En dan is het God wat as ware uittree uit die situasie. God wil met onbeperkte hoeveelheid seën vanoggend vir jou en vir my kom seën, as dit nie selfsugtig is nie, as dit vir die uitbreiding van die koninkryk is, as dit is om ander mense met deernis en empathie te help, daar is 'n wêreld in nood, veral na hierdie pandemie, wat honger is, wat smag op verskillende vlakke, geestelike, emotionele en ekonomiese en ander vlakke, gezondheidsgewys, om gehelp te word. En God wil ons as ware kanaal maak, waardeur hy kan vloei, en as ons dan met hierdie suiwer hart en in nederigheid kom vra, dan sê God, maar ek sal jou laat groot gaan. Ek dink ons wat as predikante vir die Here probeer werk, het altyd hierdie ding dat die mens bang is om jou persoonlike voorkeure na vore te bring. Maar dit is ook goed so, want dit gaan nie oor ons nie, dit gaan hoegenaamd nie. En dit is wat ek in my lewe en in my bediening geleer het. Dit gaan net oor die Here. En as hy nie die God is wat volledig voorsien, en wat die mens as ware in stand hou, sal ons allemaal verkrummel, sal daar niks van ons oorblij nie. So God is bereid om vir jou en vir my groot te laat gaan, maar ons moet natuurlijk vra, en dit is wat Jabes gedoen het. Natuurlijk is die gevaar as ek en jy groot gaan en bereid is om wyd vir die koninkryk van God te gaan, dat ons dan in 'n posisie kom wat ons baie keer te veel het om af te byt. En dat ons dan verteek raak, dat ons dan moeg raak, dat ons sê, maar Here, ek kan nie in hierdie diepsee mee swem nie. Ek is nou moeg water getrap, en daar is na alle waarskynlikheid 'n klomp mense, wat goeie mense is, wat net in hierdie omstandighede, in hierdie jaar 2020, so verteek is, so moeg is, so veel gegee het, so ingekluister is, ingegrendel is, so sosiaal en andersins emotioneel gedepriveerd is, dis wat ons in die counseling kry,
dat een mens als ware nie meer langer kan water trap nie. En dit is hoekom Jabes se volgende deel dan sê, neem my onder u beskerming. Dit is een noodroep van dat daar miskien wonderlike dinge gebeur het, maar wat te veel gebeur het. En miskien daar die gevoel waarom en spartel dat die nie verdrink nie. Om uiteindelik voorentoe te tree en te sê, maar dit is een goeie ding om afhankelijk van die Here te wees. Maar dit is juist in daardie omstandighede wat ek weer my krag en al my energie wat ek ontvang, terug herlei van die bron wat die levende God is. Dit gaan nooit oor onszelf nie. Dit gaan nooit in die koninkryk van God oor een mens nie. Mense kom, mense gaan. Ons het gesien hoe broos ons allemaal is in die jaar 2020. En dit is juist in daar die noodkreet van begrensing van ons eie potentiaal en volledigheid, wat ons weer herontdek hoe afhankelijk ons van die Here is. En daarom kom God dan met sy beskermende hand teen hierdie aanslag om ons onder beskerming te neem. En in die Nuwe Testamentiese context sou 'n mens ook hierdie hand van God en die beskerming kon verleng het na die werking van die Heilige Gees, om vervuld te wees deur die Heilige Gees, en om in daardie wonderlike, onbeperkte vervulling van die Heilige Gees ons afhanklikheid en ons belyning van die lewende God te ontdek en ook so vorentoe te kan gaan in die groot koninkryk van God wat hy in die laaste van die dae vir ons wil gee. Maar natuurlik is daar ook kwaad in die wêreld en dit is waar pandemies vandaan kom. En mens sien ook hoeveel dinge gebeur, skeefloop in 'n samelewing. Dink maar net aan die korrupsie en al die ander dinge, selfs van hierdie noodtoerusting wat mense moes help. En daarom is die onheil nooit ver van ons af nie. En daarom die volgende tree wat Jabes dan gee is, weerhou die onheil van my. Dit is as ware om nie die donker kant of die bose na by jou toe te laat nie. Maar om God te vra om regtig die bose ver van ons af te hou. Kom ons dink bietjie aan die hoë priesterlike gebed van Jesus Christus. Waar hy dan bid en ook in daai intieme gebed waar hy sy disippels leer bid. Waar hy sê dat daar nie versoeking naby ons sal kom nie. Weerhou ons van die bose. Dit beteken dat die bose uitgeweer moet word, dat jy as ware deur God en sy gees gepanser sal word in ruimtes waar daar nie gapings tussen die skanse is nie. Ons allemaal kan so makkelijk, wanneer ons suksesvol is, vergeet hoe naby ons aan mislukkings is. Wanneer dit goed gaan, is dit juist die tyd wat die bose op 'n vreemde en 'n skelle manier insluip en die goeie werk en die goeie dinge en die goeie grondgebied wat God vir ons gegee het, kom steel. Dink maar net aan mense wat besighede opgebou het oor baie generasies en hoe vinnig dit verloor kan word. So daarom is dit 'n pansering en afhanklikheid van die drie enige God om die bose ver van ons af te hou. Om ook die donker kant in onsself nie te laat uitkom nie. Hoekom? Sodat wat Jabes dan sê, daar geen smart hom sal tref nie. Dis met andere iets wat hier van die kant af kom, en wat jou klap, wat jy nie voorsien het, nie amper soos hierdie 2020 COVID jaar, wat ons allemaal onverwags getref het. Wat wonderlik is, is dat ons met andere in die seën kan leef van die lewende God, as ons dit vir hom vra. En dat dit teenoor die smart wat ons potentieel kan tref van die onheil van die bose staan.
En daarom bring het ons weer bij die basis en beginsel uit en vir my en jou in ons onzekere en amper moe omstandighede waar ons weerloos voor God staan, om maar net een keuse te maken. Wil jy nie maar vandaag hierdie gebed begin bid, wat Jabes gebid het nie? Ek kan persoonlijk vertel wat in my gesin gebeur het, dat ek hierdie gebed oor die laaste 15 jaar baie doelgerig bid, dat ek dit vir my dogters, wat ook nou als studente is, geleer het, en dat ons dit als gesin en als een normale basisse vertrekpunt op een dagelijkse basis doen. En hoe wonderlik is het ook als een mens dit vir jou kinders kan bid, in onzekere omstandighede, en vir God vra, wat er mense moet ek die gebed van Jabes vandaag bid. En jy kan baie keer sommer hierdie gebed bid, as jy in die kar ry, of as jy net voel dat God hier na by jou is. Daar die kracht is in hierdie stadium so belangrijk. Vir mense wat deernis nodig het, wat zwaar krijg, wat nou ziek is, wat geliefd is aan die dood afgestaan het, stort die seën oor my uit. Vergroot my grondgebied. Neem my onder die beskerming en weerhou onheil van my, zodat geen smart my ooit sal tref nie. En dankie, Here, dat ons dit kan vra deur die bloed van Jesus Christus, en dat het op die manier sal gebeur, soos wat u goed dink. Ons vra dit nie selfsugtig nie, en ons vra dit in groot afhanklikheid van u, die lewende God. Amen. Stort die sin oor ons uit, vergroot ons grondgebied. O, ons onder u beskerming, en weer o, onheil van ons, en weer o, onheil van ons, ja, weer o, zodat geen smart ons tref, zodat geen smart ons tref. Stort die sin oor ons uit, vergroot ons grondgebied. O, ons onder u beskerming, en weer o, zodat geen smart ons tref, zodat geen smart ons tref. Stort die sin oor ons uit, vergroot ons grondgebied. Ons onder u beskerming, sluit dan graag af, en waar jy dan ook gaan, ook in die volgende week, bid ek dat jy een ligdraer sal wees, en dat hierdie seën wat God vir jou wil gee, oor jou uitgestort sal wees, en ontvang dit dan nou.
als jij van hier af verder gaat. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus en die bloed van die Lam en die komst van zijn koninkrijk, die kracht van die Heilige Geest, oor jou wees, oor jou bly, totdat hy jou kom haal in volledigheid. Amen.